Hierdie is Landbou Weekblad se weer vir nood video vir Swartland Sentraal. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 97%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 266 mm reën gehad, 180% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad daar staan tot dusver op 1484. Dit is 142 grade laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 10 grade. Die hoogste is 22,8 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 13 grade, matig en binne normale grense. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die hele week is stil. Geen noemenswaardige wind daar nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog. Dus is die risiko vir swamdruk matig. Hoë risikoblokke is die eerstes om te wys as toestande verander. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf meetostasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Ga na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.